Goeiemôre. Dis my regtig lekker om na 'n paar weke van verlof bietjie met jou te gesels. Ons gesin, die Du Plessis, spot nogal en dat ons sê ons moet nooit weer op verlof gaan nie, want elke keer as ons gaan het ons moeilikheid. Die afgelope 2 keer wat ons weg was het my kar gebreek en hierdie keer was ons in Natal in die midde van die onluste wat daar plaasgevind het. Nou, ek wil Sondag so ietsie skryf oor ons ervaring toe ons in Natal was en hoe ons daar uitgekom het. Maar ek wil vandag wil ek so 'n bietjie fokus net op twee verskillende prentjies. Nou, een van die prentjies was op sosiale media 'n vrou wat 'n video geplaas het terwyl sy rondom 'n inkopiesentrum in 'n dorpie naby Durban ry. En waar sy net baie emosioneel en baie hartseer sê, ons dorpie is in sy piekie in. Ons gaan hom nie weer regkry nie. Dinge gaan nooit weer dieselfde wees nie. Kyk hoe lyk dit. Hoe gaan ons ooit hierdie dorp herstel? Hoe gaan ons ooit weer opbou dit wat in hierdie inkopiesentrum en in hierdie dorp verniel is? Nou ja, die van julle wat dit dalk nie gesien het nie, dit het regtig sleg gelyk daar waar die looting en die diefstal in goed plaasgevind het. En dit het regtig sleg gelyk. Mense kan verstaan as hy daar ry en jy sien al hierdie goed wat lê en alles wat in die pad uitgeloop het. Dat sy voel dit gaan nooit weer dieselfde wees nie. Dis die eerste beeld. Die tweede beeld, 'n paar video's wat op sosiale media en foto's wat op sosiale media 'n paar dae daarna versprei is, is mense wat in ook in daai spesifieke dorpie en in ander dorpies elkeen het besluit dit sluit dit ek vat 'n swart sak, ek vat 'n besem, ek vat 'n skoppie en ek gaan help skoonmaak. En die wonderlike getuienis van mense wat elkeen op hulle eie besluit het ek gaan help en hoe vinnig en hoe gou en hoe wonderlik hulle weer groot deel van herstel en van skoonmaak en van netheid gebring het in die dorpies en in die omgewings waar dit baie sleg gelyk het. En dan byvoorbeeld een van die inkopiesentrum se eienaars, 'n winkel in die inkopiesentrum se eienaars wat emosioneel vir die gemeenskap dankie sê dat hulle gehelp het om weer dit wat daar is te herstel en weer op die been te bring. Nou ja, ek wil graag glo dat dieselfde vrou wat daardeur daardie dorpie gery het om die inkopiesentrum en moedeloos was en gesê het nooit weer gaan ons dit regkry nie, 'n paar dae later met 'n skoppie en 'n besem opgedaag het en saam met die gemeenskap begin het om hierdie onmoontlike taak aan te pak en 'n verskil te maak. Dit het my laat dink daaraan dat die Here partykeer ongelooflike verskil, groot goed, groot verskil deur ons kan maak. En dat elkeen van ons partykeer maar net ons besem en ons koppie moet bring. Ons swart sak en sal sê hier is my hande, wat kan ek doen? Hoe kan ek 'n verskil maak? Prediker 9 vers 10 sê iets daarvan. Prediker 9 vers 10 staan daar alles wat jou hand vind om te doen. Doen dit met oorgawe. Kan ek dit weer lees? Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met oorgawe. Want daar is geen werk of verklaring of kennis of wysheid in die doderyk waarin jy op pad is nie. Ek dink Prediker probeer maar net hier sê dat dat ons het hier op aarde kans om 'n verskil te maak. Prediker was baie sinies oor die dood. Ons as Nuwe Testamentiese gelowiges dink bietjie anders oor die dood. Maar ons glo nog steeds dat ons 'n geleentheid het om hier op aarde verskil te maak. En al wat Prediker sê is vind dit wat jou hand vind om te doen, doen dit met oorgawe. En dis eintlik wat maar Natal gebeur het. Mense wat net gesê het ek kan vandag afvat by die werk of ek is vandag beskikbaar. Ek het 'n besem, ek het 'n skoppie, ek het 'n swart sak of ek het gereedskap om kaste weer reg te maak en so voort of wat ook al. Ek is bereid om te help. Nou ja, in ons land wat ons nou bly, is dit 'n uitdagende tyd. En miskien voel jy ook soos ek soms voel, nogal moedeloos oor wat in ons land gebeur. Dit voel dikwels ons gaan 2 tree vorentoe en 3 agteruit. Maar miskien is die boodskap wat ons uit Natal uit kan kry en wat die Here vir ons ook hier deur Prediker wil gee dat ons maar net moet sê hier is ek. En dat dit wat partykeer oorweldigend lyk soos daai vrou wat om die inkopiesentrum gery het, nie so oorweldigend is as elkeen net sy hande, sy voete
dit wat ons het, ons hulpbronne gee en sê, hier is ek, waar kan ek een verskil maak? Hoe kan ek my hande gee en dit met oorgawe doen, wat my hande kan doen? Mag ons in hierdie tyd bou, hoop regtig, en ek vertrou en ek glo dat ons land nou op 'n punt is, waar ons besef, as ons nie bou nie, gaan ons nêrens kom nie. Mag die Here hierdie verleentheid gebruik, hierdie slegte ervaring, wat baie van ons gehad het en op die nuus gesien het, gebruik om nuwe hoop en nuwe moed in ons land te skep. Mag jy 'n wonderlike dag het, en mag ek jou weer met hierdie vers, hierdie stukkie los, alles wat jou hand vandag vind om te doen, doen dit met oorgawe. Kom ons bid saam. Here, U ken elkeen van ons harte, en U weet die komplekse situasie van ons land is, waar ons nie weet of mense honger is, en of somme net skelm is, en wat gebeur, en hoe dit gebeur, en wat is agter dit alles. Here, dat ons baie keer wonder wat regtig aan die gang is, en ons seker is, Here, terwyl ons wonder, weet U, verstaan U, en sien U die groter prentjie. Help ons om daar waar ons 'n verskil kan maak, dit te doen tot die beste van ons vermoë, en help my en elkeen wat hier luister, om net eenvoudig dit wat daar is, om te doen met oorgawe te doen, en U te vertrou om dit te gebruik, om verskil te maak. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie, geniet die dag, tot ziens.